Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship. Hemelvader, ons eer U dat ons vanmôre kan bid en dat ons kan weet dat Christus vir ons die voorspraak by die Vader is en dat ons weer die Heilige Gees leer ons wat ons moet bid. Baie dankie dat U die dieptes van ons harte ken, dat daar nog geen woord op ons mond is nie, Here, en U ken dit geheel en al. En as ons lees deur Psalm 139, hoe kosbaar U ons geskaap het en die moederskoot geweef het, dan sê die Psalm digter, Here, hoe wonderlik is U werke. Ons as mens kan dit nie verstaan en begryp nie, maar ons dankie dat U ons nooi om vrede met U te sluit deur Christus, sodat ons U kan aanbid, nie net nou op aarde nie, maar ook vir ewig. En daarom wil ons U loof en prys vanmôre dat ons kan saam wees in U naam. Here, dat ons die voorreg het om kinders van God genoem te kan word en dat ons die voorreg het om vanmôre U woord in ons midde te hê wat vir ons leer en lei in die waarheid. Here, ons soek nie stemme van mense en visioene en drome en opinies en elkeen se gedagte nie, want mense se gedagtes kom en gaan. Martin Luther het al reeds daardie dag toe hy voor daardie Romeinse konsilie gedaag is, het hy al reeds vir hulle gesê, die opinie van mense kom en gaan. Dis God se woord wat vasbly deur al die eeue. En hierdie woord is nog steeds vanmôre vir ons gegee, sodat ons daaruit onderrigting kan ontvang, sodat ons daaruit kan leer en sodat ons daaruit kan sien wie God is, wie ons is en hoe ons hom kan verheerlik, die Heilige in ons midde. Here, baie dankie dat ons ook vanmôre weet dat U ons herder is en U lei ons na waters waar rus is. Koning Dawid sê, al gaan ek ook deur 'n dal van doodskade wee, ek hoef nie te vrees nie, want U is met my. U is nie die goeie herder nie, maar Here, U is ook die deur waardeur ons moet ingaan. Here, U is die ware wynstok en ons is die lote. Die Bybel sê baie duidelik vir ons, Here, dat U die ewige Ek is. Die een wat van ewigheid tot in ewigheid sal wees. Here, ons dank U vanmôre dat ons weet dat U is die brood van die lewe. En dat ons van U kan eet, Here, en ons sal tot in ewigheid toe nooit honger kry nie. En vanmôre het ons geen verskoning, Here, as ons U nie dien met 'n volkome hart nie. Want U het alreeds U seun gegee, U het U gees uitgestort, U het U woord gegee. En Here, ons het geen verskoning nie. Daarom vra ons vir U dat ons opnuut ons self aan U sal toewy en sal vra, neem my lewe. Laat dit, Heer, U gewy wees meer en meer. Ek bely vanmôre, Here, dat dit die moeite werd is om U te dien. Alles die stryd hoe fel. U het nie vir ons 'n strydlose lewe beloof nie. U sê vir ons in Johannes 16:33, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê. Maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Watter voorreg om te weet, Here, dat alles die stryd hoe fel is, U by ons. U woon in ons deur U Gees. En U leer ons dat alles ten goeie sal meewerk vir die wat U liefhet. Ons verstaan dalk nie alles nie. En Here, dit gaan nie oor ons verstaan nie, dit gaan oor ons vertroue in U, wat die alwyse God is, wat in beheer is. En ons bely, Here, ons kan nie U raadgewers wees nie, want ons weet te min, ons is te beperk in ons verstand. Ons kom berus in die feit en wete, U is die alwyse wat weet wat U doen. Nie net in ons lewe en liggaam nie, maar ook in ons kerk en in die wêreld bestel. En ons sien uit na daardie dag wanneer ons een U heerlikheid gaan sien. En alles gaan vir ons in 'n oomblik sin maak. Nou ken ons ten dele, maar eendag sal ons ten volle ken. Ons sien uit na daardie dag en tot dan vra ons vir getrouheid. Ons bid, Here, vir geloof wat geanker is in die waarheid van U woord en in U persoon wat onveranderlik is. En ons vra, Here, dat ons die oog gevestig sal hou op Jesus, die leidsman en voleinder van ons geloof. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word vir U geskenk van God ons hemelse Vader en ook van ons dierbare Here Jesus Christus. Dit word vanmôre kragtig vermenigvuldig deur die werking van sy Gees by ons. Amen. Ons gaan hierdie pragtige gesang 96 staande saam sing. Nou ek weet dis nie Kersfees nie, nou
hulle noem hierdie liedere kersliedere, maar luister, ons kan dit enige tyd sing, want daar was 'n dag waar die Christuskind gebore is. Kom ons sing Jesus of Stille Nag, Heilige Nag, Jesuskind, lank verwag lig uit lig uit die Vader se ryk. En dan vra ek dat die dames vir ons die tweede vers sal sing, dan val die mans weer in by die derde vers. Almal die eerste vers, dames tweede, almal die derde vers. Nou vriende, ek glo u is net so opgewonde soos ek om vanmorgen hier te wees. Nou, die kerkraad het gesê, ek moet nie vanmorgen preek nie. So, hulle het gesê, ek moet bietjie rus. En ek het vir Evel gesê, ek het soveel liefde vir my broeders, vir hulle omgee en vir hulle verstaan en vir hulle raad wat hulle vir my gee. En ek wil vir u sê, toe Jan by my was in die hospitaal, vrydag of donderdag, die sê vir my, Dooms, is tyd dat jy moet rus. En toe sê ek vir Jan, nie, ek verstaan en ek besef en ek waardeer. Maar toe ek saterdagoggend in my studeerkamer sit en ek het so 'n bietjie ekstra krag en ek besef, ek het nie kans gehad om woensdag my bid hier te hou nie. Toe besluit ek, dis sulke tyd. En ek het vir Christian gekontak, vir hom gesê, Christian, baie dankie, jy moet hy boodskap maar bietjie oordra vir ander geleentheid as dit met jou reg is, maar ek wil graag vanmôre met die gemeente deel, dit wat die Here al laas week met my gedeel het, om dan woensdag by die bid hier met die gemeente te deel, en dit gaan juis oor die gedagte, as 'n mens deur stryd gaan. En vanmôre se skriflesing is net 2 verse. Dit kom daaruit Spreuke 3 vers 5 en 6, en ek vertrou dat die Here ook vir my die nodige krag sal gee, om deur die boodskap te kom, en dat u ook die hart van die waarheid van God se woord sal verstaan, en dan maar vir my sal bid vir die reeks om aan te gaan, as ek terugkom,
ons vlieg bietjie Dinsdag daarna my seun en skoondogter toe nou. Ons word mos oupa en ouma soos u weet nou, dis die ooievaars nou. Nou dis mos 'n aanloop. Nou kyk, my vrou is al so opgewonde. Ek het nou op 'n stadium gewonder of sy nie miskien dalk swanger is en ons se kindjie gaan baar en sy het my nog net niks gesê nie. So maar baie opgewonde ouma en so ons vlieg Dinsdag, Saterdag is dit die ooievaars en dan kom ons nou eers die week daarna weer terug. So ek gaan net een week nie in die gemeente wees nie. So bid ek vir ons vir 'n veilige reis en dan vir die geleentheid ook. Hulle sien baie uit en dan Junie maand is dit nou die tyd dat ons oupa en ouma word. So is nou om die draai en almal sien baie uit daarna. En so u sal nou oor een of een van die dae sal u agterkom dat al hierdie siekte was miskien omdat ek hoor ek word oupa. En 'n oupa kan nie gesond wees nie. Oupa is mos siek. Maar kom ons lees vanmôre uit Spreuke 3 vers 5 en 6 soos u weet. In ons bidtier geleenthede is ons besig met die 53 belangrike verse vir die kind van God. Dis verse wat ons memoriseer of gedeeltes in die Bybel wat ons memoriseer, juis met die doel dat ons kan verstaan wat God vir ons wil leer as sy kinders. En ons het die eerste klompie bidtiere gewy aan die belangrikheid van God se woord en hoe dit werk. Woensdaande is voor ek die bidtier begin, dan moet een persoon vir ons die vers wat ons die vorige week hanteer het, dan vir ons opsê. Nou ek gaan nie vir Janelle vanmôre vra nie, sy sou hom opgesê het en sy het hom opgesê in my afwesigheid en sê ek vir Woensdag sal sy die geleentheid kry, sy het hom weer nie gekry nie. Maar ek gaan dan nie vanmôre op die spot sit nie, soos die Afrikaanse ou sê nie, maar ek gaan vanmôre net vir u sê, ons het laas keer Jeremia 9 vers 23 en 24 hanteer wat sê, laat die wyse hom nie beroem op sy wysheid nie en die sterke hom nie beroem op sy sterkte nie, maar laat hy wat wil roem, hom beroem daarop dat hy my ken, sê die Here. En dis die gedagte waaroor ons gepraat het, dat ons lewensdoel is om God beter te leer ken. Ek het vir u gesê die rede waarom ons met so baie stryd in ons lewe sit, in die sin dat ons nie verstaan wat aangaan om ons nie, nie net in ons land nie, maar ook in ons eie lewens nie, is omdat ons God nie ken nie. En ons gaan vanmôre 'n bietjie uitbrei op daai gedagte deur te kyk na Spreuke 3 vers 5 en 6. Waar die Bybel sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Nou, u kan vir Gerard in Amerika bel, u kan vir Regard in die Kaap bel en vir Calvin vanmôre vra. Hierdie vers gee ek vir my drie seuns gereeld. As hulle vir my sê, pa, maar ek sit met hierdie vraagstuk in my lewe, ek sit met daardie probleem, dan sê ek vir hulle, vertrou op die Here met jou hele hart. Steun op jou eie insig nie. Dit beteken nie, ons mag nie vir onsself dink nie. Maar die gedagte is om ons hele hart op die Here te vertrou en dan om te ken in al ons weë en hy sal ons paaie gelyk maak. Die tema van vanmôre se boodskap is, vertrou jy op die Here of op jouself? En ek hoop ek gaan by die antwoord kan uitkom, want ook moes die Here my hart ondersoek het in hierdie saak, want u sien vriende, ons almal vertrou soms op onsself in so 'n mate dat ons vergeet dat die Here eintlik in beheer is. Vanmôre se tema dan, vertrou jy op jou op die Here of op jouself? Nou vriende, hier is een van die kosbare gedeeltes en bekende gedeeltes in die Bybel. Waar die man Salomo dan ook die boek Spreuke skryf, 'n besondere boek. Nou Louis Malherbe was gewoond om elke dag een hoofstuk te lees van Spreuke. Daar is 31 hoofstukke, so hy het elke maand deur die boek Spreuke gelees en die kosbare waarhede wat 'n mens daarin vind is tot versterking van jou siel. Of jy nou 5 jaar, of jy 10 jaar, of jy 20 en of jy 80 jaar is. Kosbare waarhede en 'n kernagtige waarhede wat ons kan lees en kan toepas in ons lewe. Nou Spreuke 3 vers 5 en 6 is Salomo besig om met sy seun te praat. Hy gee aan sy seun onderrigting. En ek wil vir elke pa oproep vanmôre dat jy die een sal wees in jou huis wat jou kind sal onderrig in die woord. Dis nie net die ma se opdrag of die ma se voorreg nie, dis ook my en joune om met my kind te deel. En soms voel ons moeg en soms voel ons na 'n besige dag, maar kom ons lees vinnig 'n stukkie of ons bid of kom ons slaan die lees oor en ons doen 'n kort gebed en ons gaan slaap en ons mis baie uit in die onderrigting van ons kinders wanneer dit kom by die boek Spreuke. Ek onthou die tyd wat ek en Evelyn Calvin deur die boek Spreuke gewerk het, die opgewondenheid in sy jong hart om te sien wat God vir ons wil leer oor wysheid, oor die ontugtige vrou, oor drank en drankmisbruik en oor mense wat jou lewe beïnvloed, baie keer ten goeie en baie keer
negatief of ten kwade en die kostbare waarhede daarin. Maar vanmorgen gaan ons net stilstaan by hierdie gedeelte in Spreuke 3 waar Salomo sy seun onderrig en ook vir hom sê, my seun, vertrou op die Here met jou hele hart en steun op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Ek wil vir u sê, vriende, dat vertroue is die hart van die evangelie. As jy die woordjie vertroue en geloof langs mekaar gaan plaas en na die definisie gaan kyk, sal jy elke keer agterkom dat vertroue amper sinoniem met geloof is en geloof met vertroue. Die een kan nie sonder die ander een nie. Dis soos 'n hand in 'n handskoen. En daarom het ons vanmôre praat oor die gedagte van vertroue en die gedagte vertrou jy op die Here of vertrou jy op jouself. Nou die woordjie vertroue is die Engelse woordjie trust. Nou ons ken hierdie woordjie want baie van ons Suid-Afrikaanse mense sê al vandag die woord, maar trust jy my nie. Dis hoe ons praat. Die gedagte is vertrou jy my nie. Die gedagte van vertroue is to trust in, to have confidence, to be confident, to be secure, to feel safe, to be careless. Met ander woorde, die verklaring van die woord wil vir ons iets kom leer, as ons God vertrou, kan ons rus in sy getrouheid. Daar kan by ons 'n besondere kalmte in ons lewe wees, ten spyte van die storms wat woed, omdat ons op God vertrou, en nie op onsself nie. Ons gaan later 'n bietjie kyk in die boodskap, daarna die Here sê, vervloek is die man, wat die arm van vlees sy vertroue maak. Soms dink ons dat mense vir ons 'n beter uitkoms kan gee as God. Ons dink partykeer as ons kyk na ons omstandighede, asof mense in beheer is en nie God nie. En die Here bring ons van tyd tot tyd uit by die plek en by die punt waar dinge in ons lewens so gebeur dat ons besef, maar ons moet nou met ons hele hart op God vertrou, as ons wil sin maak in ons omstandighede. Ek het hier in my notas geskryf, vriende, dat die meeste van ons sukkel met die gedagte van vertroue. Die meeste van ons sukkel met die gedagte van om God te vertrou met alles in ons lewens en dan mekaar te vertrou. Maar ek wil vanmôre vir u sê, vertroue is die en is 'n essensiële deel van enige verhouding. As ek my vrou nie kan vertrou nie, hoe sal ons huwelik wees? As sy my nie kan vertrou nie, hoe sal ons huwelik wees? En terwyl ek die boodskap voorberei, dink ek daaraan, maar ek kan haar vertroue skend en sy kan myne skend, maar die Bybel is baie duidelik daaroor, vriende, dat God nooit ontrou kan raak nie. Met ander woorde, ons kan hom nooit beskuldig van ontrouheid nie. Dat hy nie getrou is en ons hom nie kan vertrou, omdat hy 'n getroue God is nie. Paulus kom en sê vir die jong man Timoteus, as ons ontrou is, hy bly getrou, hy kan homself nie verloon nie. En wil ek vanmôre jou aandag kom vestig daarop, dat ons of hierdie God gaan vertrou, wat nooit 'n fout kan maak nie, of ons gaan op onsself vertrou en met vraagstukke worstel en met rebellie in ons harte sit en met soveel dinge stoei dat ons nie gaan sin maak van hierdie lewe en die dinge wat met ons gebeur nie. U sien, hy is die getroue en onveranderlike God wat aan sy kinders sy beloftes gee en voorbeelde in die Bybel opgeteken het om vir ons te leer dat soos heiliges en kinders van God in die verlede op God vertrou het, so kan ons op hom vertrou en die geslag wat nog kom tot die Here ons kom haal, kan op hom vertrou omdat hy absoluut waardig is om vertrou te word. U sien, die probleem in die kerk vandag is dat die mens die spulpunt geraak het waarom alles draai. U sien, ons lewe in hierdie postmoderne tyd waar die mens die belangrikste item geword het, as ek die woord kan gebruik in die kerk. En ons gaan vanmôre sien, dis juist waarom ons met soveel vraagstukke worstel en die rede waarom ek vanmôre u wil oproep om op die Here te vertrou met jou hele hart. Die vraag wat ek vanmôre gaan probeer beantwoord is, waarom sukkel so baie kinders van die Here om die Here in en met alles te vertrou? Nou wil ek net definieer. 'n Kind van die Here is nie iemand wat 'n kerkganger is nie. 'n Kind van die Here is nie iemand wat sê ek het op 'n stadium Jesus in my hartjie genooi nie. Dis nie 'n kind van die Here nie. 'n Kind van die Here is nie iemand wat sê ek glo daar is 'n God nie.
Want dan sal almal in Suid-Afrika omtrent Christene wees, of kinders van die Here. 'N Kind van die Here per definisie is iemand wat besef het hulle is 'n sondaar. Dis 'n besef wat die Heilige Gees in my hart wek. Ek besef ek kan myself nie red nie, so min soos ek myself aan my eie hare kan optel, so min kan ek myself red. Ek besef dat saligheid buite myself lê, in Jesus Christus, God se liefdesoffer aan die kruis op Golgotha, en dat ek deur geloof in hom van die kleed van sonde ontslaa kan raak, en met die kleed van Christus se geregtigheid geklee kan word. Die vraag eenvoudig, het jy al op 'n punt gekom waar jy besef het jy's 'n sondaar, het jy jou geloof in Christus geplaas en dan, die Engelsman sê, the proof of the pudding lies in the eating. Het jy 'n lewe wat kan getuig dat Jesus jou redder is? Hy kan nie jou redder wees as hy nie ook jou koning is nie. As hy jou redder is, dan kom neem hy heerskappy oor in jou lewe. Paulus sê die ou dinge het verby gegaan. Alles het nuut geword. Waarom het die kerk nie meer 'n antwoord vir Suid-Afrika en vir die wêreld nie? Waarom het die kerk doelloos geraak? Want hulle dink daar is 'n alternatief om die kerk te groei in plaas van om sondaars na Jesus te verwys. 'N Siek mens soek 'n dokter dat hy 'n diagnose gemaak kan word om genesing te kry. 'N Sondaar kan net innerlike genesing kry, redding kry, as hy verwys word na Jesus. As jy vanmôre sleg voel oor jou sonde, wonderlik. Dank God dat jy sleg voel oor jou sonde. Want dan kan jy 'n uitkoms kry, dan kan jy vergifnis kry in die lam wat geslag is, Jesus Christus. So as jy vanmôre kind van die Here is, en as jy vanmôre weergebore is deur God se genade, dan wil ek vir jou sê, dan begin jou stryd. Jy moet tog nie dink, dat wanneer jy vir die Here sê, Here, ag, maak my u kind, dat jy ewe skielik nou die jackpot geslaan het in die sin, dat jy finansieel, liggaamlik, op tydelike gebied net voorspoed gaan geniet nie. Ja, jy het genade ontvang om gered te word, en dan die kosbare voorreg dat God deur sy gees in jou hart kom woon. Maar luister, van daar af begin jou stryd. Daar begin jou stryd. Waarom? Want die Here sê die lig en die duisternis kan nie saamwerk nie. Hulle kan nie saamloop nie. Eens was jy duisternis, nou is jy lig in die Here, wandel soos kinders van die lig. En ek wil vir u sê, baie kinders van die Here, dit sluit myself in. Ek praat tot myself, ek preek vir myself. Ons stoei met dinge wat om ons aangaan. Ons stoei met dinge wat in ons eie liggame gebeur. In ons eie huisgesinne, in ons finansies. Ons sukkel om te verstaan waarom ek stoei met sonde in my lewe. Waarom is daar mense wat saam met my in die kerk is, met wie ek nie oor die weg kan kom nie? Ons stoei daarmee. En ek gaan vanmôre vir jou antwoord probeer gee, waarom ons stoei daarmee en wat die uitkoms is. Want u sien, die slegte nuus is altyd sleg. En die goeie nuus is altyd goed. Dis is wanneer jou ma vir jou broccoli voorsit. En sy sê, jy moet dit eet, want is goed vir jou, en jy eet dit, maar jy glo aan nie werklik nie, en dan naas jou beloning die pudding, en jy sê, maar hoorie, so as broccoli net so geproe het. En is die selfde, die Here stuur ons baie keer deur die stryd, want is goed vir ons, moet toch nie glo, dat stryd nie goed is vir jou nie, moet nie glo, dat beproeving nie goed is vir jou nie, dis in tye van beproeving, waar die Here ons vorm, die goud kom te voorskyn, wanneer het in die smeltkroes gesit word. Mag die Here vir ons genade gee. Drie redes, waarom kinders van die Here sukkel om die Here te vertrou met alles in hulle lewe. 1. Ons verstaan nie God se soewereiniteit nie. 2. Ons het vooropgestelde idees van hoe die Christelike lewe sal wees. En 3. Ons vertrou te veel op onsself, ons eie hulpmiddels, ons eie vermoëns, ons eie verstaan en insig van die lewe en gebeure. Nou kan nie amen sê nie, ek kondig net die drie punte af, of aan. Nou kan ek wegval, om vir u die eerste gedagte gee. Waarom sukkel so baie kinders van die Here, om die Here in en met alles te vertrou? Die eerste plek, ons verstaan nie God se soewereiniteit nie. Nou vriende, ek gaan vir jy eenvoudige definisie gee van soewereiniteit.
Soevereiniteit beteken dat God is God. En hy kan maak wat hy wil, wanneer hy wil, met wie hy wil, soos hy wil, en daar is niemand wat sy hand kan afslaan en vir hom sê, wat maak u nou nie? En die kerk haat hierdie definisie van soevereiniteit. Want u sien, het gaan oor ons. U sien in ons postmoderne en liberale geslag, hou ons nie baie van so wese en so verstaan van God nie. Ons is deur jare geleer, dat God werk in antwoord op my gebede. Hy werk ooreenstemmig met my wilskeuses, my versoeke en my optredes, en ek is eindelijk in beheer, en hy reageer net op dit wat ek vra en doen, en as ek nie vra en nie kies en nie doen nie, dan is God se hande gebind, want gebed ontsluit die hand van God. Is dit so? So asof hy wag vir 'n nietige mens, om hom die heilige God 'n opdrag te gee, en dat hy gou die engele roep en sê, kom, daar's 'n kind van my wat gebid het, nou moet julle optree. God werk saam met ons gebede, ja, en ons weet nie in ons verstand hoe dit by mekaar uitkom nie, maar as u wil weet wie in beheer is, dis nie jy nie, dis nie ek nie, dis God. En luister, as ek en jy nie bid nie, sal God se plan nog presies uitwerk soos God het bepaal het. Ons sal skade ly, want die Here roep ons op om te bid sonder ophou. En ons as mens wat beperk is in ons verstand, verstaan nie alles nie, en ek het hierdie week 'n baie interessante gesprek gehoor. Die ouetjie sê, ek glo nie in God nie, en ek glo na bestaande God nie. En die man wat met hom in gesprek was, vra vir hom, sê of my, verstaan jy alles in die wêreld? Elke vakgebied, elke ding wat gebeur, en die ouetjie sê, nooit. Hy sê, verstaan jy 50%? Van alles wat in die wêreld aangaan, elke vakgebied, elke rigting, elke gesprek, en hy sê nie, is 50% nie. Hy sê, jy is arrogant genoeg om te sê, daar is nie 'n God nie. Jy verstaan nie wat aangaan om jou nie, jy kan nie in 'n vakgebied uitblink en sê, ek verstaan van elke vakgebied alles nie, maar jy wil kom sê, daar is nie 'n God wat in beheer is en verstaan wat hy doen en waarom hy dinge doen nie. En dis die probleem, vriende. Toe ek gisteroggend wakker word, na die 3 dae in die hospitaal, en ek dink oor die gebeure die afgelope maand, toe is daar 1 vers, wat in my hart na vore kom. Psalm 116 vers 12. Wat sal ek die Here vergeld, vir al sy weldade aan my? Nou ek is nie kens nie, hy het my nie te veel narkose gegee nie, ek het nie my kop gestam, dat hierdie vers in my hart na vore gekom het, ek het na my studeerkamer gegaan, en ek het in my dagboek begin skryf. Wat sal ek die Here terugbetaal, sê hierdie woordjie, vergeld? Wat sal ek hom vergoed? Wat sal ek hom teruggee vir al sy goedheid aan my bewys? En mense sal sê, man, die Here is nie goed vir jou nie, jy is die afgelope 2 jaar gereeld siek, jy is die afgelope maand 2 keer in die hospitaal gewees, daar is bloedklont in jou longe, die kolonne is nie heeltemal 100% nie, daar is hier en daar probleme. Niks goed wat onoorbrugbaar is nie, maar die feit is, die hart is nie reg nie. So wat se goedheid praat jy van, luister, hierdie liggaam moet sterwe. Of hy sterwe op 52, of op 92, of op 12. Sterf sal hy sterf. En God is goed vir ons in die interim tydperk. Ek dink, skryf in my dagboek, en hier op my notas, ek het die Here gisteroggend gedank vir sy goedheid in my redding. Ek is nie op pad hel toe, ek is op pad hemel toe, omdat hy goed en genadig is. Ek dank hom vir my daaglikse onderhouding en versorging, vir my lewe, vir my geliefdes, vir u as gemeente, my familie en vriende. En wat kan ek God vergeld? Wat kan ek vir hom teruggee? Vir al die weldade aan my bewys, absoluut niks. Hy doen dit omdat hy goed is. Dat ek hom kan vertrou. Hy laat reën oor die regverdige en die onregverdige. Die goddelose mense in ons tyd belewe sy goedheid, sodat hulle tot bekering kan kom en God kan vertrou. U sien, al gaan ons ook deur 'n dal van doodskade wee, ons hoef nie te vrees nie, want God is met ons. Die man wat langs my in die hospitaal
bed lê. Ek sien hom, hy lê daar en hy kyk so na die televisie. En die susters begin met hom praat. Hy's angsbevange. Ek hoor daar's nood. En hulle is verby en hy kom terug. Hulle het 'n ding, 'n pypie ingesit hier in sy skouer. Hulle begin nou met chemoterapie. En ek draai om en ek begin met hom praat. En ek sê vir hom, luister, sy naam is Mario. Ek sê, Mario, onthou net een ding. God is in beheer en ek begin praat oor redding. Hy sê vir my, miskien is het beter as hy ou na een land toe kan gaan en hy noem die land sy naam waar jy genade dood kan sterwe. Waar jy een briefie kan teken dat hulle jou van hierdie aarde kan verwyder, want jou lewe is nie sinvol en daar is nie redig hoop vir jou nie. En ek sê vir hom hierdie woorde, solank daar lewe is, is daar hoop. En ek begin met om die evangelie deel en ek sê vir hom, luister, die feit dat jy vanmorgen hier lê, wys dat God nog genade oor jou lewe wil bewys. Ek gee vir hom die evangelie en ek begin met hom praat en ek dank die Here vir die voorreg om vir hom in my moeilike omstandighede te kon vertel het van die God wat aan wie ek behoort, wat vir my goed is. Want ek gaan nie 'n hopelose toekoms tegemoet nie. Ons wat aan die Here behoort, weet ook dat dit wat met my gebeur, sal ten goede meewerk. Daarom moet ek God vertrou. Wat help dat jy lê op hospitaalbed? En jy sê, Here, waarom? Hoekom? Is daar nou sonde in my lewe? Here, wat het ek nou verkeerd gedoen? En hoekom straf u my nou? Kry klaar met jouself. Kry klaar met myself. En ek gaan u vanmorgen vat na die klassieke voorbeeld van Job. Job is 'n besondere man en dank God dat jy nog nie en dat ek nog nie deur Job se stryd gegaan het nie. Die Bybel leer vir ons dat Job alles verloor in een dag. Dink mooi by jouself. Jy staan vanmorgen op, jy rek lekker uit van jou Sealy Posturepedic of weet nie of jy op Cloud 9 slaap of Cloud 7, daar's verskillende beddens. Jy staan op jou rek uit, gaan was jou gesig met die water wat uit die kraan loop. Jy hoef nie na 'n rivier toe te gaan of in 'n bak jou gesig uit te spoel nie. Jy borsel jou tande nou met Aqua Fresh of Herbal of ek hoor daar's vandag tandepastas, ek wil jou sê meer as haar op ons hoof. En jy gaan, jy sit die kereltjie aan en jy maak vir jou lekker koppie boeretroos. En jy dink die lewe is 'n lied. En jy sing miskien, prys die Here met blye galme, o my siel, daar's ryke stof, terwyl jy die water in die koppie gooi. En jy haal die klouwermelk uit, jy maak oop, jy gooi hom in. Jy sien nie al daai dinge altyd as God se goedheid nie, maar ja, dit gebeur. En die aand toe jy by jou huis instap, toe het jy nie meer 'n kind wat lewe nie. Jy het nie meer geld in jou bank nie. Jy het nie meer 'n kar nie, want Uber het jou kom aflaai. Want alles is van jou gestroop. Dink jouself in wat Job deurgemaak het. Alles in een dag word van hom weggeneem. Alles. Ek het hierdie week God gedank dat ek nog nie deur Job se beproeving gegaan het nie. Hoor Job se woorde. Job 21, toe staan Job op en skeer sy mantel en hy het sy hoof geskeer en in aanbidding op die grond geval. Hy het gesê, naak het ek uit my moeder se skoot gekom en naak sal ek daarin terugkeer. Die Here het gegee en die Here het geneem, die naam van die Here sy geloof. Vers 22, by dit alles het Job nie gesondig en aan God niks ongeruimds toegeskrywe nie. Wat sien ons hier? Het Job gerou? Ja, moet toch nie het mense vir jou sê, jou blydskap in die Here, jy moet toch nie rou as iemand doodgaan nie, jy moet die Here prys as iemand doodgaan, en opspring soos een of ander gedierte, en vir allemaal wys, daar is blydskap in jou hart nie. As die Here oor jou lewe sekere dinge toelaat, is daar hartseer, daar is trane, hierdie was die hoogste vorm van rou, wat 'n Jood of 'n Israeliet kon tentoonstel, hy het sy mantel geskeer, die Bybel sê het sy hoof geskeer, en toe sê God, ek is kwaad vir jou. Hoe durf jy my kinders van my wegvat? Wie gee jou die reg om dit te doen, soos ons vandag in die kerke hoor gebeur? Ach, sies toch sy. Job, die Bybel sê vir ons, hy val in aanbidding en hy sê, Here, u wat vir my al hierdie goed gegee het om te geniet, want ek het met niks in die wêreld gekom nie. Wie van u het met twee kinders in die wêreld gekom? Sê gou vir my.
Toe jy gebore is, toe kom jou kinders sommer saam, en jou vrou kom saam, en jou huis kom saam, en jou kar kom saam, en jou werk kom saam, en jou pensioenfonds kom saam. Jy het so in die wêreld ingegaan, of ingekom. Jy sal so uitgaan. Wat moet jy in die intermtyd doen? Die Bybel sê, wanneer die Here stryd oor jou lewe toelaat om hom te vertrou. Job het niks geweet wat in die hemel aangaan nie. Hy het nie geweet van die gesprek tussen God en die duivel nie. Een prediker het onlangs gesê, dis omdat ons met al hierdie Bybelverhale bekend is, dat ons nie meer die impak daarvan verstaan nie. Want ons weet, Job se einde was meer geseend as sy begin. En daarby hak ons vas. Ek wil jou vanmôre bring na sy rou, sy stikkende hart. Die feit dat hy hierdie God wat hy lief het, nodig het in sy lewe waar die stryd oor hom spoel soos golwe oor 'n drenkeling spoel. Hy sê die Here het gegee en die Here het geneem. Maar dit het nie daarop gehou nie. U sien, een dag het 2 geword en 2 het weke geword. En weke het maande geword, en tussentyd het Job swere gekry. Die Bybel sê hy het sy swere gekrap met 'n potskerf. Weet jy hoekom? Want as u 'n sweer al gehad het, sal u weet hoe seer dit is. Die sig loop uit, van sy skedel, tot sy klein toontjie was vol swere. Die sig het uitgeloop. Job sê, Here, u is in beheer. En toe kom Job se fantastiese vriende daar. Ons praat van Job en troosters. Dis mense wat 'n ou liefs in jou kattebak moet sit en gaan by die dumping site aflaai. Verskoon maar weer die Afrikaans. Want jy sien hulle kom sit daar en hulle begin met hulle idee. Job evalueer. O ja, ons weet hoekom Job in die hospitaal is. Ons weet hoekom Job swere het. Ons weet hoekom God Job se kinders weggevat het, want hy's 'n sondaar. Die slegte Job. Job moet ons nie probeer anders te oortuig nie. Jy is 'n boosaard, dis hoekom alles met jou gebeur het. En die Here aan die einde van die boek Job sê vir Job, bid tog vir hierdie dwaase vriende van jou. Ek wil vanmôre vir jou sê, hou op ander mense se lewens evalueer. Asof jy God is en in beheer is van hulle lewe. Sit jou vinger op jou mond en dank God jy's gesond. Dank God jy's finansiëel. Nog op 'n plek waar jy jou inkomste en uitgawes, dat jou inkomste jou uitgawes kan dek. Dank die Here vir jou familie, jou vriende, jou kinders. En as jy iemand sien wat swaar kry, bid. Dat hulle vertroue in God kan stel. Job begin stoei in sy gemoed. Job begin vra, waar is God se getrouheid in hierdie hele saak? Job vra die vraag, waarom moet ek ly met 'n lang ei? Waarom tref alles my? Job sê op 'n stadium, ek wens ek was nooit gebore nie. Wat gebeur nou in Job se lewe? God is getrou. Job dien die Here. Job is lief vir die Here en alles loop skeef. Dit maak nie sin nie. In ons kultuur sê ons, as jy presteer, sal daar 'n teenprestasie kom. As jy goed doen by die werk, gaan jy 'n bonus kry. As jy goed doen by die skool, kry jy 'n sertifikaat en 'n sterretjie op jou voorkop. Pragtig mooi, gaan huis toe, almal is gelukkig en tevrede. In God se raamwerk werk dit nie altyd so nie. Job vra baie vrae. Gaan kyk na sy gesindheid, 'n hart van nederigheid. En die Here het al Job se vrae beantwoord. Onthou jy dit? Die Here het 'n ronde tafel gaan sit en gekom en vir Job gesê, "Ag Job, kom ek verduidelik gou vir jou, waarom het ek gedoen wat ek gedoen het?" Het dit so gebeur? Kom ek lees vir u wat het die Here vir Job gesê. Job 38 vers 1 van hoofstuk 3 tot en met hoofstuk 37 worstel Job vir maande met hierdie pyn in sy liggaam, in sy gemoed, oor die afsterwe van sy kinders, en sy vrou sê vir hom, Job, vertrou jy nog hierdie God, vloek hom en gaan dood. Job sê vir haar, jy praat soos 'n dwaas, sal ons nie die goeie en die slegte uit die hand van die Here vat nie. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Stryd raak 'n mens. Dit raak jou hart, dit raak jou liggaam, dit raak jou gemoed, en daar is niks fout. As jy moet vra in jou gemoed, stoei nie. Jou vra moet jou net nie verder van God af weglei nie, maar jou nader aan God bring. Dis die antwoord wat ons kry. Die Here kom en hy gee vir Job die antwoord in Job 38 vers 1. Daarna die Here, jy sal sien elke keer is hoofletter, H-E-R-E, die verbondsgod, die ewige God, Job uit die storm geantwoord en gesê,
Wie maak die raadsbesluit daar tot duisternis met woorde sonder kennis? Gord dan soos 'n man jou heupe, dan sal ek jou ondervra en onderrig jy my. Vers 4. Waar was jy toe ek die aarde gegrond het? Gee te kenne as jy insig het. Wat wil die Here vir Job sê? Job, luister. Luister. Ek het nie jou raad gevra toe ek alles geskaap het nie. Ek het nie nou jou raad nodig in alles wat ek toelaat oor jou lewe nie. Maak dit van God 'n sadis, 'n harde God wat impulsief en met emosies optree en ouens wil uitsorteer en mense se lewens wil ongemaklik maak. Verseker nie. Dis ver van God om hom daarvan te beskuldig en Job kom dit agter. Job besef dat die Here het hom nog nooit beloof dat alles goed sal gaan nie. Maar die Here het hom beloof hy sal by hom wees in die stryd. Hierdie gesprek gaan aan in Job 39 vers 34. En die Here het Job geantwoord en gesê, wil die berisper met die Almagtige twis? Job, wil jy my berispe? Ek wat jou geskaap het, ek wat jou suurstof gee, ek wat jou oog gee om te sien en arms en voete om jy te loop en te vat, wil jy my berispe? Wil jy jou vinger na my toe swaai en vir my sê, wat maak jy? Vers 35 verder laat hy wat God teregwys hierop antwoord. Vers 36, toe het Job 'n kans gehad om iets te sê. Toe het Job die Here geantwoord en gesê, kyk, ek is te gering. As jy op 'n hospitaalbed lê, en die dokter sê vir jou, luister, ons kan niks verder vir jou doen nie, raak die meeste mense vandag opstandig teenoor God. Die families raak opstandig teenoor God. Ek wil jou vanmôre vra. As jy bely jy behoort aan die Here, na wie toe sal jy vlug? Wanneer jy daardie nuus kry, alles is verby, ons kan niks meer vir hom doen nie. Kom ek gee jou raad as jy aan die Here behoort. Vra die Here, Here, help my om te besef dat hierdie golwe en storms van die lewe wat my heen en weer gooi, laat het my tog weer laat beland op die rots van alle eeue, die getroue God van die Bybel. Job sê, ek is te gering. Wat kan ek die antwoord? Hoor nou, dis die beste ding wat ons baie keer kan doen. Ek lê my hand op my mond. Ek bly stil. Eenmaal het ek gespreek, maar sal nie meer antwoord nie. Ja, tweemaal, maar ek sal nie voortgaan nie. Wat 'n wyse man. Met al sy stryd, met die swere, met alles sê, Here, ek gaan doodstil bly. Ek wil niks meer praat nie, want wat ek al reeds gesê het, was nie uit wysheid gesê nie. Job 42 vers 1 tot 5, toe het Job die Here geantwoord en gesê, ek weet dat U alles kan doen en geen plan vir U onuitvoerbaar is nie. Wie verberg die raadsbesluit daar sonder kennis, so het ek dan gespreek, sonder om te verstaan. Die onderstreep het in jou Bybel. Jy en ek het nie nodig om alles te verstaan wat met ons gebeur nie. Want as ons probeer met ons klein beperkte verstandjies alles uitredeneer, gaan ons soos Job uitkom by meer vrae as antwoorde. Die Here bring Job uit by sy grootheid op die feit dat Job hom kan vertrou met sy hele lewe, ongeag die stryd waardeur hy gaan. So het ek dan gespreek sonder om te verstaan, dinge te wonderbaar vir my wat ek nie begryp nie. Die Here sê vir die volk Israel in Exodus 14 vers 14, die Here sal vir julle stry, maar julle moet stil wees. As ons meer stil is en luister wat God uit sy woord sê, gaan ons meer sin maak. Nie net van wat in ons eie lewe aan die gang is nie, maar ook in Suid-Afrika en in die wêreld. Nou vers 4. Hoor tog, en ek sal spreek en ek sal U ondervra en onderrig U my. Wanneer laas het jy jou Bybel oopgemaak en gesê, Here, my lewe is by 'n doodloopstraat. Maar ek vra, begin my onderrig. Dat ek kan verstaan wat U die Heilige God vir my uit die woord wil leer en in my omstandighede. Vers 5. Volgens hoor sê het ek van U gehoor, maar nou het my oog U gesien. Daarom herroep ek en het berou in stof en as.
Die Here het hier dinge opgeteken sodat u en ek nie deur dieselfde hartseer pyn van Job sal gaan in die vraag wat ons vra vir hierdie God wat oor ons hierdie dinge toelaat nie. Job sê Here, ek wil my vinger op my mond sit. Ek wil my vertroue in u stel. Confidence in God. Geloof in God. Vertroue in God dat hy die beste weet en dat hy alles ten goede sal laat meewerk. God is soewerein. Hy tree nie impulsief op nie. Hy is besig met jou en hy is besig met my. Hier is vanmôre mense in hierdie gemeente en besoekers in hierdie gemeente wat swaar kry. Ek weet dit. Hier is mense wat ly, hier is mense wat gehospitaliseer word, hier is mense wat kanker het, hier is mense wat deur finansiële stryd gaan. Ek weet dit. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, vertrou op die Here met jou hele hart. En nou moet ek oorgaan na tweede raad toe. Ek sien die tyd al ons in. Nou het ek nie 'n pas aangering gesit, jy moet nie bekommerd wees nie. Want as dit die pas aangering was, is hy hom stadig gestel. Die tweede gedagte. Waarom sukkel kinders van die Here om te verstaan wat gebeur? Ons het vooropgestelde idees van hoe die Christelike lewe sal wees. Ons het vooropgestelde idees hoe die Christelike lewe sal wees. U sien, ons word gebombardeer en gebreinspoel deur predikers wat swak onderlê in die skrif. Wil ek vanmôre vir u sê, ek is goed onderlê, ek poog om vir u te sê, so sê die Here, maar ek weet ek skiet ver te kort. Maar as jy die televisie aansit, kan jy dwaasheid op dwaasheid hoor. Ek wil vir u sê, ek wens iemand wil die kabels knip van TBN en God Channel, dan gaan mense beter verstaan wie God is. Want hierdie mense maak van hulle self gode. En ons word hier hierdie goed gebreinspoel. Want hierdie mense swak onderlê in die Bybel. Die meeste van hulle ken die Here Jesus Christus nie eens nie. En die kan my gaan aanhaal. As ek hulle telefoonnommers gehad het, ek hulle gebel en hulle gesê, luister, jy's 'n boosaard en jy gaan God se hel beerwe as jy nie bekeer van hierdie valse leringe nie. U sien hulle gebruik die skrif buite konteks en verse op so 'n manier dat dit klink of alles altyd net goed moet gaan. Nou gebeur daar dinge, rampe, siektes, verliese, skade en mense vra, waar is God? Waarom laat hy dit toe? Is hy dan nie lief vir my nie? Is dit nie veronderstel om goed te gaan met sy kinders nie? Nou vriend, ek wil u troos met die lewe van Asaf. As jy vanmôre daarmee worstel, Asaf het daarmee geworstel. Hy sê in Psalm 73 vers 1 tot 3, waarlik God is goed vir Israel, vir die wat rein van hart is, maar wat my aangaan, my voet het amper gestruikel, my voetstap het byna uitgegly, want ek was afgunstig op die onsinniges toe ek die voorspoed van die goddelose mense sien. Kom, ek doen 'n paar belydenisse vanmôre. Nou as u my wil fire na die tyd, goed, dan sal ek maar daar buite gaan staan met 'n blikkie, sondagoggende en aande. Maar in hierdie tyd van stryd het ek vir die Here gevra, Here, ek deel met baie goddelose mense. Uit die aard van my werk, as 'n mens golf speel, as 'n mens in die inkopiesentrum kom, as jy besoeke gaan doen, daar's mense wat die Here glad nie lief het nie. Selfs mense wat ateëste is. Ons regeringslei, ons president en sy kabinet, dit gaan goed met hulle. En ek sê vir die Here, Here, al wat ek probeer doen is om u te dien. In my eenvoud probeer ek om u te dien. Kyk hoe goed gaan dit met hierdie goddeloses en arme ek. Sies tog syn. Here, kan u nie sien nie en gee nie om vir my nie en ek begin in hierdie gedagtegang myself half in 'n rigting stuur waar ek nie verstaan en besef dat God die smelter en die reiniger is van die kinders van Lewi nie. Met ander woorde, hy is besig om ons te heilig. Die beste lewe van die goddeloses is nou. Hulle beste lewe is nou en hulle kry ook swaar. Ons slegste lewe is nou. Ons beste lewe kom en ons kla oor hierdie lewe. Ons wil die kroon hê sonder die kruis. Ons wil die oorwinning hê sonder die stryd. Ons wil die hemel hier hê en ons wil die hemel daar hê en dan kom jy met sinnelose predikers in aanraking wat vir jou sê, broer, dis sonde in jou lewe. Die bloed van Jesus het gevloei om jou van alle siekte gesond te maak. Moenie daai leuen glo nie.
Jesaja 53 in context het niks te doen met genesing vir jou lichaam nou nie. Die context sê, dit gaan oor die siel wat gered moet word. En uiteindelik sal die lichaam deel wees van die verheerliking, wanneer God vir ons een verheerlikte lichaam gee. Ons haal verse uit verband uit, en ons sê van mense, luister, die Heere wil hy moet gezond wees, die Heere wil hy moet financieel sterk wees, die Heere wil dit nie nie. Die Heere wil hy ons moet deur die reinigingsproces gaan van stryd, so dat hy ons ander kant heel kan uitbring. My voet het amper gestruikel, my voetstap het byna uitgeglij. Want ek was afgunstig op die onsinniges toe ek die voorspoed van die goddelose mense sien. As jy vanmorgen met hierdie vraag sit, is jy nie die enkeling of die enigste ene, jy is deel van die kind van God se vraagstukke oor die eeuwe. Jeremia sê in Jeremia 12 vers 1, regverdig is u, o Here, as ek met u sou twis, toch wil ek oor regsake met u spreek. Waarom is die weg van die goddelose voorspoedig? Waarom lewe hulle rustig? Almal wat ontrou bedrywe. Ou Julius in sy rooi uniform spring op en hy hoes hoes en hy doen allerhande goeikies en hy brand plek af en hy breek saam met sy mense plek af en Ramaphosa sê niks nie en ons dink by onsself, kyk hoe gaan hierdie klomp mense te keer en ek lei. Ek wil vir jou sê, welkom by die Christenklap. Want u sien as kind van God, moet ons besef dat ons deel is van die kerk van die Heere Jesus. En ons moet besef dat lyding vir ons afgeweeg word. Ons moet besef dat ons sal swaar kry. Moet nie dat jou vraag, jou by die punt uitbring, waar jy weg van God beweeg nie. Want as jy gaan kyk na Asaf en na Jeremia, het hulle na hulle vraagstukke by die God van die Bybel uitgekom en besef, dat in hierdie lewe sal ons stryd hê. Vra is nie verkeerd nie, maar vra wat ons weg laat beweeg van God, is vra wat ons in sonde laat val, en dan kan God se tuchtiging oor ons lewe kom. Ek gaan oor 'n paar weke van nou af vir u reeks bring oor, wat is goddelike genesing? En wat beteken dit? Om deur stryd te gaan en wat is die verkeerde verstaan van dat God ons kan gesond maak en al die uitsprake wat vandag gemaak word wat nie werk nie. Ek gaan vir u probeer begelei uit die skrif. Maar die tweede gedagte, ons het vooropgestelde idees, want ons dink dit moet altyd goed gaan met ons. Nou gaan dit nie goed nie en ons vra. Die laaste gedagte, ons vertrou te veel op onsself, ons eie hulpmiddels, ons eie vermoëns, ons eie verstaan en insig van die lewe en gebeure. Ek wil vir u sê, vriende, ons kan gaan kyk in die lewe van die apostels. Onthou u met die vermeerdering van die brode wat gebeur het? Johannes 6 vers 5, toe Jesus dan sy oë opslaan en sien dat 'n groot menigte na hom toe kom, sê hy vir Filippus, waar vandaan sal ons brood koop, sodat hierdie mense kan eet? Maar hy het dit gesê om hom op die proef te stel, want hy het self geweet wat hy wou doen. Luister gou die gedagte. Die Heere wandel saam met sy disippels al vir 'n tyd lank, hulle sien die wonders en die tekens wat die Heere doen. Ewe skielik is hier 5000 manne sonder die vrouens en kinders. Filippus word die vraag gevra, Filippus, hoe sal ek hier die mense voed? Filippus was seker 'n rekeningkundige of 'n wiskundige, want hy begin somme maak, hy dink by homself, hy sê brood vir 200 pennings sal nie genoeg wees vir hulle, so dat elkeen van hulle stikkie kan kry nie. Nou as ons nou aan 'n vraag en antwoord kompetisie deelgeneem het, sou ons hierdie klank gehoor het. Nee, verkeerde antwoord, Filippus. Dis nie wat ek jou gevra het nie. Besef jy nie wie ek is nie? Filippus, hoe gaan ons brood gee vir hierdie mense? Al wat Filippus moes gesê het, Here, u weet. U weet. Ek is nie u raadgewer nie, u is die een wat siek is gesond maak, u is die een wat dooi is opwek, u is die een wat sonde is vergewe, nie ek nie. Selfs die disippels het geworstel met hierdie goed. Die disippels staan en hulle sien die almag van God geopenbaar in die gebeure saam met hom, en Filippus kom nog steeds en hy sê, Here, 200 penning sal nie eens genoeg wees nie.
U sien Filippus kyk na die situasie, die probleme en sien nie die Here wat voor hom staan nie. Hy kyk na die skare en hy som nie in sy kop op, daar is nie 'n kans om hierdie mense te voed nie. U sien die Here laat somtyds oor ons pad dinge toe om ons te stroop van ons self. Dat ons aan die einde van onsself kan kom. Die praktiese voorbeeld is die apostel Paulus, 'n man wat God kragtig kom red het en die Here het hom kragtig gebruik. Maar wat doen die Here? Die Here gee hom 'n doring in sy vlees, nie die duiwel nie. Nie die duiwel nie. Die Here kom en hy gee hom 'n doring in die vlees en hoor ek lees vir u dat ek my oor die voortreffelikheid van die Openbaring nie so verhef nie. Paulus was in die hemel, hy het God se heerlikheid gesien, dat ek my nie oor hierdie wonderlike gebeurtenis sou verhef nie. Ek wens die ouens van TBN wil dit lees, want hulle is elke tweede, derde dag in die hemel. Ek hoor nou die dag een van die skepsel sê, hulle het by die troon afgeluister wat God die Vader en Seun met mekaar praat. En duisende mense skakel in en hulle like hierdie video. We like it. Dink vir jouself. Moet die Here die sekuriteit in die hemel opskerp? Dat iemand hier inkom en afluister wat God die Vader. Hoe belaglik is ons? Paulus was werklik in die heerlikheid. Hy sê ek moet my vinger op my mond lê. Hy sê en die feit dat ek my nie verhef daaroor nie is my 'n doring in die vlees gee, 'n engel van die Satan om my met die vuis te slaan dat ek my nie sou verhef nie. Nou hoor ek predikers hak vas by hierdie vers. Hierdie vuis is siekte. Dis die gemeente. Dis hou op spekuleer. God stuur hierdie stryd oor Paulus se lewe. Wat is die eerste reaksie van elke kind van God? Ons bid. Here, laat hierdie stryd van my wyk. Wat sê die Here vir hom? My genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom het ek behaan swakhede en mishandelinge en node en vervolginge en benoudhede om Christus wil, want as ek swak is, is ek sterk. Die Here wil my en jou baie keer swak maak, dat ons op sy krag sal steun. Vertrou op die Here met jou hele hart. Steun op jou eie insig nie. Met ander woorde, Here, as u nodig vind om my af te breek, want ek vertrou te veel op myself, my eie vermoëns, my eie krag, my eie verstand, my eie hulpmiddels, kom stroop my daarvan. Want al wat in die ewigheid saak gaan maak, is nie my bankbalans nie, is nie my huisadres nie, is nie my kar wat ek ry nie, dis nie my kwalifikasie nie, wat saak gaan maak is ek gelykvormig of gelykvormig geword aan die beeld van Jesus. Dis al wat gaan saak maak. Onthou dit, wanneer jy deur stryd gaan, die Here stroop ons van onsself. En ek sluit af. Spreuke 3 vers 6 sê, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Met ander woorde, vertrou op die Here met jou hele hart. Steun op jou eie insig nie. Wat moet jy doen? Die alternatief. Vertrou op jouself of vertrou op die Here? Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wat beteken dit, vriende? Eenvoudig dat ons die Here kan vertrou met alles in ons lewe. Dit beteken dat ek my hele lewe aan sy voete moet neerlê. En as hy my lei op paaie van voorspoed, moenie heeltyd dink wanneer gaan die teespoed my tref nie. As hy my lei op paaie van teespoed, moenie dink ek gaan nooit weer voorspoed sien nie. Sien albei as afgeweeg deur die hand van die lewende God om jou en my te heilig en te vorm om hom te verheerlik. Ek wil vanmôre vir jou sê, sommige tye gee die Here uitkoms in stryd. En ek lees daarvan in die boek Job. Job 42 vers 10 en die Here het die lot van Job verander toe hy vir sy vriende gebid het en die Here het Job se besittings vermeerder tot dubbel soveel as voorheen. Ook het al sy broers en al sy susters en al sy bekennis van vroeër na hom gekom en met hom saam brood geëet in sy huis en hulle het met hom medelee gehad en hom vertroos oor al die onheil wat die Here het ek reg gelees nou? Oor al die onheil wat die Here oor hom gebring het. Die Satan word nie eens genoem hier nie. Dis waarby ons moet uitkom. En hulle het hom elkeen 'n geldstuk gegee en elkeen 'n goue ring en die Here die einde van Job meer geseend gemaak as hy begin. Gaan dit ons almal se einde wees?
Vergeet daarvan. Ek bid en ek pleit en ek spreek Job se woorde oor my lewe uit. Dat my einde meer geseend gewees as my begin. Vergeet daarvan. Al die apostels, met die uitsondering van Johannes, het as martelare gesterwe. Hulle was doodgemaak. Al die apostels. Die martelare was aan die brand gesteek in die kerkgeskiedenis. As jy glo aan 'n God wat alles vir jou goed gaan laat meewerk, in die sin dat jy voorspoed, gesondheid en alles gaan beleef, vergeet daarvan. In die stryd sal hy alles ten goede laat meewerk. Hoekom? Omdat hy jou lief het. Jy sien, dis nie hoe dit vir ons allemaal sal eindig nie. Die vraag vanmôre is, vertrou jy God ongeag wat met jou gebeur? Die apostel Paulus is die enkel grootste voorbeeld naas Jesus in die Bybel van iemand wat stryd deurgegaan het en Job dan by dit. Kan lees in die boek 2 Korintiërs Paulus se stryd wat hy beleef het. Maar Paulus sê ongeag en Job sê dieselfde, al wil God my doodmaak, ek sal op hom hoop. Though God slay me, yet I will trust him. Dis die God van die Bybel. Die ander een wat ons vir mense wil voorhou is 'n vreemde God. Ek sluit af met hierdie bemoedigende woorde. Psalm 62 vers 8. By God is my heil en my eer. Die rots van my sterkte, my toevlug is in God. Vertrou op hom altyd, o volk. Stort julle hart voor sy aangesig uit, God is 'n toevlug vir ons. Weet jy wat sê die meeste predikers, en ag verskoon as ek nog so 2 of 3 minute gaan vat. Die meeste sê, pleit net die bloed van die Here oor jou situasie. Onlangs gepraat met iemand. Hier is die situasie. Tannie Sarie lê in die hospitaal, sy is besig om dood te gaan. Haar kinders ken nie die Here nie. Haar kinders is ongered. Sy ken die Here. Hier kom die leraar of die ouderling in. En hulle staan by Tannie Sarie se bed en hulle sê vir Tannie Sarie, ons gaan jou self en vir jou bid, want deur sy wonde is daar vir jou genesing. En die dominee salf Tannie Sarie en Tannie Sarie gaan daar die aand dood. Soos het 9 uit die 10 keer gebeur. En nou kom die dominee by die begrafnis en hy sê, deur sy wonde is daar vir ons redding. En die kinders sê, jy lieg man. Jy het vir ons gesê, hy gaan haar gesond maak. Hy het haar nie gesond gemaak nie. Hy sal my ook nie kan red nie. Sien u die verwarring? Sien u die absolute aantasting van Jesus se kruiswerk deur ons verkeerde verstaan van die skrif? Ek wil vanmôre sê, vertrou op God, of jou ma of jou pa sterwe of nie. Of jy deur siekte gaan of jy deur stryd gaan, vertrou die Here met jou hele hart. Hy kan jou gesond maak as hy wil. Hy kan jou finansiële voorspoed gee as hy wil. As hy nie dit doen nie, vertrou hom nog steeds, want hy weet die beste. Ek werp my skuld op Jesus, die vlekloos lam van God. Eendag sal ons Jesus sien, dan kroon ons hom as Heer. Dis die boodskap van die Bybel. Nou stryd, eendag oorwinning. Jesaja 12 vers 2, ja God is my heil, ek sal vertrou en nie vrees nie. Want die Here, Here is my krag en my psalm en hy het my tot heil geword. Jesaja 26 vers 3, u sal 'n standvastige gesindheid in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op u. Vertrou op die Here vir ewig. Want in die Here, Here is 'n ewige rots. Ag, het sal hoe lekker gewees het om vanmôre vir Joppie te gehad het. En dit sê Job, ek gaan die kansel verlaat, kom staan jy hier. En jy vertel vir hierdie geliefde gemeente en hulle wat inskakel oor jou ervaring. En Job sal net sê, gemeente, bly stil. Wanneer jy deur die stryd gaan, vertrou God, want die heerlikheid oortref alles. Die heerlikheid oortref alles. Ons is op pad na heerlikheid. Geen siekte, geen misverstande, geen stryd, geen sonde. Daar sal nooit weer iets wees wat ons ontstel nie. Daarom dra die stryd nou in volle vertroue op die God aan wie jy behoort. Jeremia 17, 5 tot 8, so sê die Here, vervloek is die man wat op die mens vertrou en vlees sy arm maak
terwyl sy hart van die Here afwyk. Hy sal wees soos 'n kaal bos in die wildernis en hy sal nie sien as die goeie kom nie, maar dorplekke in die woestyn bewoon, 'n brakerige en onbewoonde land. Die dokters het my vir maande lank nou gemisdiagnoseer. My bloed moet 0.5 wees, is 3.4. Dis stroopie binnenkant. My pa en my broer is dood. Van bloedlonte lyk my deur hulle hart. Hoekom is ek hier omdat ek beter is as hulle? Verseker nie. Verseker nie. Maar omdat God nog 'n plan en 'n doel het om hom te verheerlik deur my lewe in die gemeente. Hy kry die eer, as hy my vandag wil wegvat, sal nie een van ons sy hand kan afslaan en vir hom sê wat maak hy nie en ook andersom. Vertrou jy God so? Hy's in beheer, nie ek en jy nie. Hoor wat sê die Bybel, as ons op mense vertrou, as ons op onsself vertrou, is ons soos 'n woestyn, 'n dorplek. Vers 7, skryf het op die tafels van jou hart. Geseend is die man wat op die Here vertrou. En wie se vertroue die Here is. Hy sal wees soos 'n boom wat by die water geplant is en sy wortels uitskiet by die stroom en nie vrees as daar hitte kom nie. Maar sy blad bly groen. En in 'n jaar van droogte is hy nie besorg nie en hou nie op om vrugte te dra nie. Die Here het my bevoorreg om met baie mense in my lewe al te doen te kry en ek onthou en ek sluit af met die verhaaltjie van die oom in Springs gemeente. 'N besoeker van die Baptiste kerk. Ek gaan besoek om in Stroomwyl, hy sit so in die hoek, op sy stoel, besig om dood te gaan van kanker. En ek kom in, ek begin met hom praat, die oom is gered, hy sê vir my dominee, hoe wonderlik dat die Here my bevoorreg om deur hierdie siekte te gaan. Dat ek hom kan leer ken in die tye van hierdie siekte. Ek sit daar my, ach, kan ek het maar sê, my bek val oop. Ek kyk hom so, ek dog by myself, ek moet hom nou salf en ek moet nou probeer dat ons ontsla raak van hierdie siekte, want ons hou so van hierdie lewe. Ons wil nie van hierdie lewe af wegkom nie. Hy sê vir my, ek dank God dat hy dit oor my pad toegelaat het. Nou kan ek hom verheerlik, die oomie is later dood. Vreugde in die hemel, maar vreugde vir ons op aarde. Om 'n man te sien wat God gedien het, in goeie en in slegte tye. As ons 'n afgod vanmôre dien, dan is dit iemand wat ons glo net goed en guns oor ons sal toelaat. Die ware God van die Bybel laat die slegte en die goeie oor ons toe en dit is goed vir ons. Want daardeur louter hy ons om ons volle vertroue in hom te stel.